Hallo maatjies, welkom by Kids on the Couch. En is julle twee al klaar voor my hierso? Ja. En oh wow, julle, wat 'n lekker Sondag het ons hier vandag gehad hier by Imka Kids nie. Ons het geleer dat ons hoef nie iets alleen te doen nie, né? Ja. So wanneer ons gaan, gaan ons in wie se krag? Jesus. In Jesus se krag. Nou, sien julle hierdie mooi goed wat hulle gemaak het? Du, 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 du. Ons tema was, maatjies, op jou merke, gereed, Jesus. En vandag het ons geleer ons gaan in Jesus se krag. Okay? So en ons het ook geleer dat wanneer ons in Jesus se naam bid, dat daar wonderwerke gebeur. Ons gaan nou nie daai storie weer hoor, maar kan julle twee ons fokusvers onthou? Ja. Nou, Esri, kan jy onthou waar hy staan? Waar staan hy? Exodus 15 vers 2. Ja. En jy, Lisa, kan jy onthou wat dit sê? Ja. Okay, sê ons. My krag en sterkte kom van die Here. Die Here was my redding. Julle het regtig mooi geluister. Maats, dink julle ook so? Julle beter daai versie gaan leer, né? Exodus 15 vers 2, né, Esra? Okay. Ek gaan ook daai versie onthou. Nou, waar kom ons krag vandaan, julle sê? Jesus. Van Jesus af, né? Dis reg. Ons krag kom nie uit onsself uit nie. Dit kom net van Jesus af wanneer ons dinge doen, né? Nou, ek wil julle nou, dit kom by ons storie wat ons gelees het. Nou, ons het weer gelees en gehoor van Petrus en Johannes. Nou onthou julle laasweek, maats, ek hoop julle het gaan luister. Ons het laasweek gepraat van Petrus en Johannes wat by die tempel gekom het en hulle het vir 'n verlamde man gebid. En of hy het gebid vir geld en hulle kom toe verby en hulle sê toe vir hom, hulle het nie geld nie, maar wat het hulle vir hom gegee? Jesus. Jesus. Hulle het Jesus vir hom gegee. Hulle het toe vir hom gesê, aan sy hand gevat en gesê, staan op en loop in die naam van Jesus. En toe wat het gebeur, Lisa? Hy het in die tempel begin dans. Hy het in die tempel begin dans. Dit is die wonderwerke wat gebeur wanneer ons in Jesus se naam bid. Hoe wonderlik is dit nie, maatjies? Nou, ek wil hê julle moet onthou dat hierdie mikrofoon, God het vir ons 'n stem gegee. Du, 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 du. Hoor jy? God het vir ons 'n stem gegee. En ons moet gaan en verander, gaan vir Tel. gaan vertel. Toe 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 toe. Ek hou van julle mikrofone. Ons moet verander, gaan vertel van wat Jesus gedoen het. So julle uitdaging hierdie week, maats, is om vir iemand te gaan bid of vir iemand te gaan bemoedig. Nou weet julle wat's bemoedig? Wanneer iemand hartseer is, né? Nee, en 'n maatjie voel dalk af, gaan julle na hulle toe en jy gaan gee hulle net 'n drukkie of jy sê net vir hulle, Jesus is lief vir jou. Dis om iemand te bemoedig, né? Nee, of jy gee vir hulle 'n mooi versie wat God vir jou gegee het. So hierdie week is dit julle uitdaging om te gaan, soos Petrus en Johannes, hulle het gegaan en dan om jou megafoon te gebruik en om vir iemand te gaan bid of te vertel van Jesus. Nou, ons gaan in sy krag. Ons sien julle volgende week weer, maats. Bye. Bye.